Dis reg. Die nedersetting voordat dit bekend geword het as Myddleton was bekend as the Glebelins. Dit was ongeveer so 5 jaar voordat Myddleton uitgelê was en gestig was. Eewade Johnson op daardie stadium was die eerste predikant vir die Engelse kerk wat hier aangekom het en wat die eerste sendingwerk by ons gedoen het. Eewade Johnson het hier gebly tot en met die koms van bisschop Robert Gray wat toe Caledon op daai stadium besoek het nadat hy aangekom het om te kom vaststel hoe Caledon lyk, Myddleton, waar Myddleton lê, die huidige Myddleton lê, dit was toe nog nie bekend as Myddleton nie. En hy was, nadat bisschop Gray aangekom het, opgevolg deur Eewade Henry Michael Myddleton. Volgens die geskiedenisboek, of oor die geskiedenis van die Holy Trinity Kerk in Caledon, wat geskryf was deur Charles Griffiths, was het aangeneem dat hy wat Eewade Myddleton was, of Wilshire was, geblei het in Myddleton, hy het geblei by die huidige perseel oorkan die nuwe kerk, aan die ander kant van die straat, waar Juffrou Kiewits gewoon het later. Die erwese uitleg, die eerste erwese uitleg was in 1852 tot 1853 gedoen. Op daardie stadium en daarna was die eerste twee leidamme uitgelê. Die damme was verbind met voore met die gemeenskap en hulle kon dan nou hulle eerste tuinry doen op hulle erwe en hulle, die water uit die damme uit was tot hulle beskikking gewees. Die interessantheid van dit alles, en as 'n mens wil perspektief gee aan die ontstaan van Myddleton, dan moet 'n mens vir jouself sê, die goed het afgespeel 12 jaar na die groot trek en 16 jaar na die vrystelling van die eerste slawe. Het die eerste predikant hier actief begin word en in 1850 was Myddleton toe daar uitgelê. Die kooi wat hier gewoon het, aanvankelijk, was eintlik 'n mengelmoes van mense. Hulle was die aanvankelijke kooi wat in die gebied was, wat eintlik nooit die gebied verlaat het nie. En dan was daar koois aan wat later slawe geworden, wat ingetrek was as slawe. En dan was daar koois aan nooit eintlik werklik slawe was, hy het geweier het om te werk vir blanke oorheersers en op plase te werk. En hulle het allemaal op hierdie grond geblei. En toe Myddleton uitgelê was, was hulle op daai stadium nog gevestig op Myddleton. Hulle was toe in die gesetel op die, hulle nedersetting was toe gesetel op die noordweste gedeelte van Myddleton. Dit is waar jy van die ou woonbaards en later die ou oudbaards plaas, want woonbaards het moest nou later verdeel in twee, namelijk nieuwbaards en oudbaards, en hulle het op die gedeelte van oudbaards, in die noordwestelike gedeelte daarvan het hulle geblei, half in 'n informele opzet, maar vir die Khoisan was dit nie informeel nie, omdat ons weet dat hulle leefwyse en hulle lewenspatroon was so dat hulle nie die moderne behuising gehad het wat vandag bekend word as formele behuising. Hulle het hulle huise opgerig uit klei en latte en strooi en daai stene was saamgepers, dit was roubaksteen en dit was nooit gebak of verder verwerk dat het die formele steen is wat ons vandag ken. Nou, die slawe en die kooi, soos ons het nou vandag ken, was dus die eerste inwoners aan wie die erf uitgedeel was en van die eerste erfhouers wat ons nou vandag nog van weet, van hulle het nou al Myddleton verlaat, hulle nageslagte, maar die Afrikas
En die Carelses was van die stam families wat hier was toe die toe Myddleton uitgeleef was. Ek is self is 'n groot agterkleinkind van die eerste Carelse wat hier wat hom hier gevestig het. Die begrafplaas dui dat daardie eerste Carelse se seun wat my oupa is hier begrawe is en selfs my grootoupa ook hier begrawe is. So dit was in ongeveer 1849 as ek myself kan reghelp wat hy hier begrawe is. So daar is nog oorblyfsels van sy grafsteen wat vandag gesien kan word. So dit is nie 'n duimsuig nie. Hy hy was een van die eerste inwoners van Myddleton. Nou biskop Grey se vrou, haar naam was ook haar tweede naam was of soos ons sal sê haar van. Ek moet dit beter uitdruk. Sy was Sophie Myddleton. Sy was getroud Grey. Nou so daar is spekulasie vandag dat of dit word genoem as 'n feit dat Myddleton vernoem was deur Eerwaarde Wilson na Eerwaarde Wilson wie se tweede of derde naam Myddleton was. Maar Sophie se van was ook Myddleton en ek het 'n vermoede dat die van of die naam van Myddleton ook met haar van verbind word. Myddleton het daarna, het Myddleton baie stabiel gebly. Ek kan nou as kinders het ons ouers vir ons vertel as dit so met nuwejaarstyd was, hoe Myddleton se ou mense vir daai tyd 7 dae lank nuwejaarsfees gehad het. Hulle het hulle nuwejaarsfees gehou aan die ooste kant van Myddleton. Daar was 'n gelykterrein waar hulle eers hulle feeste gehou het en toe later het die terrein verskuif na die huidige gedeelte bo aan die punt van Bergstraat. Daar onder die akkerbome het hulle later hulle nuwejaarsfeeste gehou. Dit was 'n groot samentrek wat deur al die inwoners van Myddleton bygewoon was en die oomie wat altyd so lekker vir ons klavier gespeel het, die klavier het later in ons huis gestaan, was hoe Kay Simmers. Die klavier was in besit van Antidolla Stellenberg. Ek weet nie waar die klavier oorspronkelijk was nie, maar die klavier het later in die huis gestaan van Antidolla Stellenberg. En toe op 'n veiling het ons het gekoop en het toe later in ons huis gestaan. Maar die oom kon baie lekker klavier speel en hy en die ander orkeslede wat eintlik almal Myddleton mense was, hy was die enigste wat nie van Myddleton was nie. Ons het 'n volwaardige orkes gehad. Die orkes vandag families, die Carelse families, familie Brikkels en Solly Brikkels. Ek kan nog nie almal onthou nie, maar hulle het almal in die orkes gespeel en die orkes het nog lang bestaan, want in my kinderjare het die orkes nog elke nuwejaarsaand het hulle nog gespeel. Nou as ek sê orkes, was dit soos wat ons die blaasband noem, met sy tromme, sy basviool, die groot viool, gitare en dan die trompette en die bastrompet. Nou, dit was die instrumente wat gespeel was en dit het vir jare lank het dit vir Myddleton die groot nuwe jaar aangekondig as die orkes gespeel het. Myddleton het ook was ook bekend vir sy kwadoen aand wat die nuwe oujaars aand was. Die inwoners van Myddleton was wel baie versigtig vir daai aand. Hulle het maar wakker gebly die ou mense en hulle het hulle eiendom goed bewaak want die jong mense het dan 'n vrye hand gehad om kwaad te doen. En baie van die ou mense moes baie maal hulle donkiekarre of hulle hekke in die dam gaan optel die volgende dag. So
dit was die kwaadoenaand, of daar was oef, motor of wrakke was gegooi in die strate, en die strate was geblokkeer as gevolg van die kwaadoeners se acties. Maar dit was goeie tye. Ons as kinders het die vryheid van Myddleton verstaan en geken. Ons het 'n mooi natuur om ons gehad. Myddleton was nie begroei met hakea en black wattle en wat is die ander boom wat in die riviere groei? En dennebome wat ook later oorgeneem het. Die Myddleton het 'n mooi fyn bos natuur gehad. Pragtige reisies elke jaar met lente. Fyn blommetjies, kalkoentjies, viooltjies, was oral langs die paaie of strate gesien. En dan hierdie vreetangblommetjies, ek kan nou as kind het ons baie op die vreetangblommetjie getrap, die persblommetjie, en dan het die, of daar was so 'n geel blommetjie ook, en dan het die by ons gesteek in die voet, want ons het kaalvoet gehad loop. Maar Myddleton het sy nederige bestaan, en met daai nederige bestaan hoef ons nie skaam voor te wees nie. Ons het al die vryheid geken, ons kon ons diere aanhou, die mense kon hulle varke aanhou, hulle skape aanhou, hulle beeste aanhou. Van die families wat groot troppe skape gehad het, was die Carelse familie aan die suidekant van die dorp, en dan die Kleinsmiths het ook later groot hoeveelheid skape gehad. Tamelik eienaars van beeste gewees. Ons het nie individue het nie groot proppe beeste gehad nie. Ons het maar elkeen so op die meeste so 8 gehad, maar die meeste het maar 2 of 3 beeste aangehou. Donkies, die donkies was eintlik van die primêre vervoer middels en ook gebruik om die tennery te bewerk. Hulle het die ploeg gesleep en hulle het ook die strooi aangeryf wat ingewerk was in die grond om die grond vrugbaar te maak. Die mis van die diere was gebruik om die grond te vrugbaar te maak. So Myddleton het sy ryk geskiedenis aan tuinbou. Die mense het daai tyd netjiese vrugtebome gehad wat goed versorg was. Daar was die vrugte wat verbou was perskes, pere, appels, appelkose, vye was baie prominent, en dan ook kweperheidings. Die kweperheidings was veral op die grense van die eiendom aangeplant, en dit het gedien as die grens van die eiendom. So met net voor paastyd was dit kwepertyd, dan het die kweper was die kwepers gebruik om kweperkleikie mee te maak. En soos wat enige dorp maar is, vir al die plattelandse dorp, baie van die families het met die tyd uitbeweeg na Kaapstad toe, maar daai tyd van die jaar het hulle Myddleton toe gekom om kweperkleikie te eet. Want kweperkleikie was eie aan die inwoners van Myddleton, kweperkleikie en gebakte brood. Nou, ons, die nageslag van die ou Myddleton het by die Kaap het gekom om op 'n sonoggemiddag kweperkleikie te kom eet en hulle te kon varsgebakte brood te kon geniet. So dit was die leefwyse van Myddleton ongeveer vir ongeveer 50 jaar, 52 jaar. In 1981 was Myddleton geproklameer as 'n dorpsgebied. Nou die proklamasie het 'n tydperk opgevolg van 15 jaar waarin Myddleton gevries was. Myddleton was gevries vir 15 jaar omdat Myddleton langs die N2 geleë was en Myddleton nou baie informele strukture gehad het waarin die diere aangehou was. En die regering het dit beskou as onnet en daarom het hulle gevoel dat die inwoners van Myddleton liewer sou verskuif moet word van die N2 af. Vir daai rede het hulle Myddleton gevries en wou hulle Myddleton blank verklaar. Daar was 'n geveg opgesit om Myddleton te behou vir die inwoners van Myddleton. Die inwoners van Myddleton het sterk gevoel dat die regering nie toegelaat moet word om hulle woonplek weg te neem nie. Persone soos meneer Simon S. het almal briewe geskryf en die tronkommissie het later toe bevind dat dit nie in belang
in goeie belang gaan wees dat Myddleton blank verklaar word en was dat toe besluit in die 1080 dat Myddleton liefst een brein woongebied, formele brein woongebied moet word, met andere woorde dat daar dorpstutting moet plaasvind. Toe die dorpstutting plaasvind en die afdelingsraad die gebied oorneem, was die inwoners van Myddleton dit ontsê om verder diere aan te hou. Die ou waternetwerk wat aangelê was en wat nie gemeterde water was nie, die drinkwater wat na die huise toe aangelê was, die water was toe opgetel, die netwerke was opgetel en die reservoirs was beter gebruik gestel. Gemeterde water het toe ingekom van Theewaterskloofdam af en een nieuwe netwerk is deur die dorp, reticulatie netwerk is deur die dorp aangelê. Myddleton het eerst in 1992 het Myddleton vir die eerste keer krag gekry, elektrisiteit. Dit was samenwerkingsproject met Eskom en die gemeenskap van Myddleton. Ek was as hoofonderhandelaar gebruik om die krag hier te kry. En ons het toe die netwerk in 1992 geopen. Dit was een groot makietie wat op die oude tennisbane gehou was. Daar is mooie foto's en historische documentatie daarvan. Ons het allemaal daar vergaan, daar was groot braaivuur aangeleg, hoë lamppale aangeleg met ligte. En toe die skakelaar vir die krag afgaan, toe die ligte, hier was toe nie straatligte nie, daar was net die beligting in die huise, krag in die huise en dan nou, daar was spesiale ligte opgesit by die tennisbane vir die funksie natuurlik. En toe die krag anders toe die ligte nou aangegaan en al die ligte in die huise het aangegaan, eensklaps. En dit was met groot gejuig hier die mense nou die oomblik ervaar dat Myddleton toe nou van daar af krag het. Straatligte het later gevolg toe Myddleton van die afdelingsraad af in die oorgangsjare verskui was van die distriksmunisipaliteit wat huidig die distriksmunisipaliteit is na Caledon munisipaliteit toe. Toe is daar geld bewillig geweest dat die Myddleton straatligte kry, dat die leivoere van die damme af nie meer grondleivoere is nie, maar dat het langs die strate af met cementvoerings uitgelê word. Die cementvoerings was voorafgevaardigde blokke, leivoerblokke, wat daar ingelê was in die grondslote in, en daar langs die leiwater dan toe af aangelê of versprei. Die eerste theestrate van Myddleton was eindelijk kort daarna aangelê, toe Myddleton formeel deel was in die oorgangsraadse tydperk, amper klaar was, toe is die eerste theestraat aangelê. Die eerste theestraat was Kerkstraat, wat eindelijk die op die huis daarin beskou was as die center van Myddleton, want dit is waar die school was, dit is waar die kerk was. En dit was die eerste straat ook, waarmee die oude historische straat, Kerkstraat, waar my opa onder aan die punt geblei het. En om die draai was dit opa Hans, wat sy grond aan die ander kant gehad het. Nou die straat daarna was toe nou, wat geteer was, was dan op Bergstraat en High Street. En toe is daar later, dit was ongeveer vijf jaar gelede, wat ons, die N2 was opgradeer, en die N2 het vir jare lang Myddleton in twee verdeel, in tye van begrafenisse en groot bijeenkomste was daar altyd een muur wat jy kon sê wat deur Myddleton gelê het, want die pad, die ou nasionale pad het die kontour van Myddleton gevolg, maar toe hulle die pad opgradeer het in 1980, toe is die pad totaal gelig en toe het hy soos 'n muur gestaan tussen die suidelike gedeelte van Myddleton en die noordelike gedeelte van Myddleton. Toe die pad nou weer opgradeer was,
was daar vir die eerste keer weer absolute verbinding tussen die boekste gedeelte van Myddleton en Onderstreek. Want wat gebeur het is, daar was twee brug gemaakt en die brug het op die contourvlak deurgesny suid na noord. By die huidige High Street, soos ons hom ken, het heeft High Street verbind met Begraafplaasstraat en hier aan die meer westerkant het hy Bergstraat verbind met Kerkstraat. Dit is hoe Myddleton se uitleg nou is. Ongelukkig het Myddleton nou net een ingang van die nasionale pad af, wat met Bergstraat langs is, en dan spleet hy af na Kerkstraat toe. En daai enkele ingang en uitgang, daai diens nou van Myddleton na die nasionale pad toe. Die ou historiese straat, High Street, wat verbind was met Begraafplaasstraat, daai is afgesny van die N2 af, en ons het nou nie meer daai historiese karakter van die straat uitleg soos Myddleton oorspronkelijk was nie. Maar daar het goeie vernieuwing saam met dit gekom. Die verkeer is nou baie meer gemakkelijk. Ons het baie lewens op die nasionale pad verloor, omdat ons kinders altyd oor die pad moes stap. Die café was in die suidekant, oor kan die kerk, en die kinders moes café toe gaan of winkel toe gaan, ons het nog 'n kwartaalsel sê. So dit was 'n gevaar vir die gemeenskap, vir die kinders om altyd die straat of die nasionale pad te kruis. Nou met die brugse bou is die ingang meer veilig, alhoewel daar nou ander risiko's is. Ek het net onlangs geneem dat 'n kind omgery was op pad van die skool af, en dat die kind baie beseer was. Nou die nuwe ding is met die verbeterde strate, is die jong mense neig om te jaag in die strate. En dit is nou weer 'n nuwe gevaar wat ontstaan het, maar ons sal, soos die tyd verloop, sal die siene mense in Myddleton natuurlik moet aandag gee daaraan en sorg dat dit nie weer gebeur nie. Ons het nou nie meer die 7 dae fees nie. Dit sal wonderlik wees as dit weer ingestel kan word. Maar wat ons toe nou later reg gekry het in 1998, was hierdie saal voltooi. Ons het die saalsgebou begin 'n jaar nadat die krag elektrisiteit ingelewer was, en in 1998 het ons die saal in gebruik geneem. Ek was self die projekbestuurder, toe lid van parlement en 'n adjunkminister in die nasionale regering, en ek het die projek oorsien en hoofsaaklik gaan bedel vir bronne, want ons was van die hand gewys deur die plaaslike owerheid, Caledon munisipaliteit, die distriks munisipaliteit of die streekdienste raad, en self provinsie het ons aansoeke om ons gemeenskapsaal van die hand gewys. En die gemeenskap het net besluit, ons bou die saal self. En dit is wat ons gedoen het. Ons het 'n vergadering gehou, ons het die mense georganiseer, ons het 'n werkerskomitee gestig, en daai werkerskomitee het hard gewerk. As ek nou iets staande name kan onthou van die werkerskomitee, dan was dit Ellen en Lessie Oliver. Hy was altyd die ondervoorsitter, later het hy voorsitter geword van die saalkomitee. Maar hy het besonder hard gewerk en het sy kundigheid gebruik. Dan was daar Graham Oliver, as ek nou eers die Olivers kan noem, en dan was daar Etty en Soes, en dan was daar Ambrose, Letitia Ambrose, daar was Charles en sy vrou